Goeiedag, mooitjies. Wat steel Papa God se tyd? Wat doen ons baie meer as wat ons tyd aan God spandeer? Ek sê nie julle moet dit glad nie meer doen nie, mooitjies. Ek sê net onthou om Papa eerste te stel. Want hy sê in Matteus 6 vers 33, soek eers die koninkryk. So dit is nie 'n soek die hemel nie, maat. Ons soek Papa God, ons wil meer van hom hê. So, gaan leer hierdie week om bietjie 5 minute minder fiets te ry en 5 minute meer Bybel te lees. Of 2 minute minder op ons fone te speel en bietjie meer te bid. Mevrou Jolie is baie lief vir julle. Baie Jesus liefde, tot volgende week. Bye, maatjies!